En nou? Ek het nooit notas gevat van die locket om my oomie se nekkie. Is exactly dieselfde een as wat die melde dra. Wie se melde? Is dit die vrou wat saam met Rihanna in die nuwe projek werkie? Ja. Maar hoekom dra sy dieselfde locket as my oomie? That's weird. Maybe is it net 'n coincidence?